Daar is een baie interessante ding wat ek met die oor wil praat. En ek gaan nou hier lees, want ek wil in die Good News Translation lees. En die vraag wanneer vir mense gevra word, hoe is God? Dan sê hulle, God is liefde. Maar luister na hierdie vers, en ek gaan dit nou nog een ander vers bevestig, in Spreuke 11 vers 1. The Lord hates people. Nou as daar net gestaan het, the Lord hates people, end van die vers, end van die thema, dan sou ons bang kon wees. Maar dan gee hy vir ons die verduideliking, en hy sê, who use dishonest scales. Een valse weegskaal is vir die Here een gruwel. En dan sê hy, he's happy with honest weights. Nou, toe die vers geskryf is, in die antieke tye, het ons nie muntstukke wat gedruk was deur 'n munt nie. Dit was 'n silverstuk, en dan was daar 'n gewig wat 'n silverstuk moes weeg, en hulle het balansskale gehad, en as jy aan die een kant die regte gewig sit, dan sit jy aan die ander kant die stuk silver wat dieselfde weeg, en dan het jy 'n eerlike skaal en 'n eerlike gewig. So die woord praat nogal oor skale, oor about weights, gewigte. Ek het dit vanmôre vir u gesê dat die Jode praat nie van jy moet jou woorde tel nie, hulle sê jy moet jou woorde weeg. Want daar's gewig in woorde. Daar's 'n gewig in 'n woord wat jou sal seën en sal opbou. Daar's 'n gewig in 'n woord wat jou sal vernietig. Nou praat hy oor 'n valse skaal. A dishonest scale. Nou in ons land nog steeds vandag is dit is daar 'n gewig wat aan 'n brood toegeken word. Wie weet wat met 'n brood weeg? Renier? 700-800 gram toe. Nou, is interessant. Nou, daar's baie maatskappye wat al uitgevang is, dat hulle brood 'n bietjie ligter maak. Nie kleiner maak nie, ligter. Want al wat hulle doen, is hulle haal die hoeveelheid deeg van 2 snytjies brood uit 18 uit, haal hulle net daardie gewig uit. En as hulle daai stukkie deeg een kant hou vir die volgende baksel, dan rys die brood net 'n bietjie meer. Hy is 100 gram ligter, maar jy gaan dit nie met jou hand voel nie. En as jy nie skaal het nie, gaan jy dit nie weeg nie. En al wat dit beteken, die gate tussen die deeg is net 'n bietjie groter. Nou, wie weet dat gate jou nie versadig maak nie? Dis die deeg wat jou versadig maak. En brood is eintlik die stapelvoedsel van arme mense. Nou weet ek van 'n spesifieke bakkery, en ek wil nie die plek sê nie, want ek dink nie hulle dit ooit gedoen nie, maar ek weet hoeveel brode hulle op 'n dag bak. En hulle bak 50, op 'n klein plekkie daar nie, in die suidkus, bak hulle 50.000 brode 'n dag. En dan versprei hulle dit nou met vragmotors in die arm gemeenskappe in daardie gebiede wat daar nou baie arme mense is, wat daar na alle waarskynlikheid nie 'n skale is nie. Nou as hulle 'n brood wat 700 gram moet weeg, 600 laat weeg, dan is dit nie 'n groot diefstal nie. Is klein bietjie wat hulle vat. Kan nie eens agterkom nie. Maar op 50.000 brode is dit 5.000 kilogram. En 5.000 kilogram is net so oor die 8.000 brode. En as jy 50.000 brode verkoop, dan kry jy so 750.000 rand 'n dag in. So as jy nou 8.300 net brode vat, ek praat so 'n bietjie by benadering, dan is dit so 125.000 rand. So 'n maatskappy steel net 2 snytjies uit elke brood uit vir hulle kliënt en hulle spaar 125.000 rand 'n maand. En wat 'n dag, en dan is dit so 4.7 miljoen rand 'n maand. En nou sê God, hy haat 'n valse weegskaal. Want mense wat met die weegskaal peter, bring skade,
en seer en tekort by my, al is dit net min. Nou hier gaan dit oor die fysische oneerlijkheid, maar as jy daar die hele gedeelte gaan lees, dan sal jy sien, daar is die hele ander klomp goed wat aangespreek word, en dan gaan dit eindelijk nie net oor die gewig van brood of een silverstuk nie, maar die gewig van wat ons in die leven doen. En ons het valse weegskale. Ons meet ander mense op hulle dade, maar ons weeg onszelf op ons bedoelings. Ek het toch nog net altijd in my leven mooi bedoelings gehad. Na 47 jaar, wie sal glo dat ek my vrou net lief het en ek net mooi bedoelings met haar het? Laat sak maar die handen, baie dankie. Maar partymal wanneer sy met my permantig is, dan is dit nie haar bedoeling wat vir my tel nie, maar dit tel vir my wat sy doen. So ek weeg ons gesindheid en gesindhede met mekaar met twee skale, ook met mense. Ons kyk byvoorbeeld na wat met mense gebeur wanneer ons hierdie weegbedryf het. Die pyn wat ons mense aandoen. Valse weegskaal. Want ek kry seer en dan, maar ek gee nie om oor die ander een se seer. Ek het in hierdie week wat verby is gehoor wat persoon met sielkunde agtergrond sê, dan sê hulle, wanneer jy 'n kind traumatiseer en wanneer 'n mens getraumatiseer word, dan is daar 'n blok tussen jou brein en afdelings. Dat is dat blok tussen jou artistieke brein, jou kunstbrein en jou logische brein, en dan kom dit nie by mekaar uit nie. En dan begin mense ontsettend sukkel. Die eerste ding wanneer hulle agterkom dat daar trauma by 'n kind is, is interessant, is by die vak wiskunde. Want ewe skielik sukkel hulle met wiskunde en dan begin hulle teruggaan, en dan kom hulle achter, maar hier was 'n trauma. En mense, wat self eina sê as hulle seer kry, vernietig mense se lewens, omdat hulle met valse weegskale werk. Ek het vanmiddag na 'n situasie geluister van hulle sê, die man is die mees gehaarde, sterkste en fikste man in die hele Amerika. Hy het die drie afdelings het hy afsonderlik hulle eksamens geslaag, hulle toetse geslaag, hulle oefeninge en die SEAL eksamen, wat seker die moeilikste beproeving van 'n mens kan wees. Daar is een week wat hulle oogmerk is, the week of hell, dat hulle oogmerk is om jou emosioneel te breek. Want hulle sê as hulle jou daar breek, dan is jy nie geskik om as 'n SEAL op te tree nie. Nou luister ek na die man en vertel hy sy lewensverhaal. Hy was 6 jaar oud en sy maat om in die bed gesit en hy het in die slaap geraak en die volgende oomblik toe hoor hy vreselike gestampery buitenkant sy kamervenster en hy loer uit deur die gordyn en hy sien hoe dat sy ma sy pa aanrand en haar slaan. Sy pa, sy ma, het ek andersom gesê. Baie geluk, jy is wakker, ek het speciaal gedoen te kyk of die gemeente wakker is. Sy pa rand sy ma aan. Hy sê, dan slaan hy haar neer op die grond, dan tel hy haar hare op, dan slaan hy, sê hy 6 jaar oud. Hy weet, hy moet iets doen, maar hy weet nie wat om te doen nie. En hy hardloop by die huis uit en hy spring op sy pa se rug om hom te keer, om sy aandag af te trek. En die pa los sy ma aan en sy pa begin hom slaan, dat hy nie kan onthou, toe hy nou eers in die bed is nie, en die volgende morgen, toe sy ma die konvers net van hom aftrek, toe maak sy hom weer toe en sy moet net in die bed bly. En hy sê, op 8 jaar het sy genoeg moed gehad om hierdie abusive pa te skei. En sy het uitgegaan en so het hulle aangegaan. En hy het toe geweldig swaar aangepas in die samelewing. Akademies swaar aangepas in hals. Maar hy word toe groter en op 'n stadium sit hy op die strand en hy sien hoe dat die SEALs, dis die Amerikaanse
Wat is hulle? Rekkies. Rekkies. Navy. Hulle is nie heeltemal Navy nie, want hulle doen die air en land en sea. Dis die specialistgroep. Ek het al van hulle boeke gelees. Jy kan nie glo wat daar ons kan doen nie. Deur discipline. Een man moes iemand gaan uithaal het van die vijand en hy moes 800 meter oor een oopstuk veld kruip. En hy dit, en ek denk 2 dae gedoen. En op een stadium toe kruip hy in een nes in van fire ants en daar goed begin om byt, dat hy nie eerst durf beweeg nie, hulle moet hom nie sien nie. Maar in elk geval, hy sien hulle oefen, en hy sien daar is ouens wat uitval, en hy sit op die strand en hy kyk en hy besef, maar die mense wat uitval het, die gebrek in hulle self, die mense laat hulle nie uitval, is hulle wat moed opgee. En hy besluit, hy wil 'n oorwinnaar wees. Hy gaan toe na sy pa toe, om met hom te praat, om die verhoudings oop te maak, reg te maak, en dit uit te sorteer, as hy nie wil regkom. En toe hy by sy pa kom, kom hy achter, sy pa het nooit verander nie, hy is net hierdie bitter mens, bitter vir sy ma, bitter vir sy skoonpa, bitter vir die samenleving, bitter vir blanke mense, bitter net vir als. En hy het sy pa so gekyk, toe sê hy vir hom, dat somebody messed your life up. Iemand het jou lewe opgemors. Maar ek gaan nie toelaat dat jy my lewe opmors nie. Ek gaan beheer oor my lewe vat. En hy begin om te oefen en om self voor te berei vir hierdie loopbaan in die weermag. Hy sê en hy besef dat hy, soos wat hy eelt op sy hand moet hee, moet hy eelt op sy brein skry, dat hy nie ingee nie. Dan moet nie die ingee, moet nie in sy brein bestaan. Hy het 'n rekord in Amerika, in 17 ure 4700 optrekke met sy arms gedoen. Dit is so amper 5 per minuut. Nou, as ek dit wil doen met my pyp bo, met 'n spring wees, ek moet hom af kan trek, want die optrek kan nou nie meer gebeur nie. 4700 uit oor die 60 supermarathons gehardloop, en hy doen kragoefeninge, maar hy het net hierdie een besluit gemaak. Hy gaan nie ander mense verwyd vir sy mislukking nie. Hy gaan van sy lewe sukses maak. Wanneer 'n mens die skaal begin gebruik, dat jy ander mense verwyd en slegte dinge toelaat. Die woord sê dat God haat 6 dinge, en die 7 is vir sy siele gruwel. En dan sê hy, hulle wat tussen broers tweedrig saai. As mense wat dit geen probleem het om kwaad te praat van ander. Hy het hierdie skaal dat niemand toch van hom iets moet sê. Maar wanneer hy van die ander praat, dan ek beleef iets baie vreemd. Ek weet nie of het eers wetenskapelik reg is nie, maar Roude gooi nou vir 2 weke druppels in my oë. En as hy druppel in my oë gooi, dan binnen 'n paar minute, dan proe ek die smaak van die druppels in my mond, in my keel. Dan beteken dit vir my, dat my lichaam het daar die enkel druppelkie opgeneem, en deel van my systeem gemaak. Nou ek, sy geef my van die, dat is 3, maar die, nou gooi hulle die ene, maar as hulle hom eerste ingooi, dit brand soos 4, en dit juk, en jy mag nie wryf nie, jy mag niks doen nie, allemaal van u wat nou daardeur is, weet al, maar dis by my, ek weet nie of het by allemaal so erg nie, maar dit brand so iets, Ivan sê vir my, toe hy die operasie gehad het, dat hy druk sy gesig in die kussing in, dan skreeuw hy, dat die kinders in die skreeuw moet hoor nie, maar dis erg, ouwens. En dan is dit so week by dit bezig, want het word al hoe erger, en ek sê vir hulle nie, los daai, en daai is gevaarlik vir my, dis hier oor die naweek, ek sê los hom, ek wil hom nie heen nie. En toe gaan ek aan, die dag sonder dit, en die volgende morgen, gaan ek na die oogarts toe. En ek sê van, hoor hierdie goed, laat my oë brand soos 4, en juk, ek wil net wryf, wat, ek wil het nie gebruik nie. En hy kyk en hy sê, my baie hoflike man,
Hy sê, dit sal baie onverantwoordelik van my wees, so rustig. Ek wil gewens, ek kan so rustig wees. Hy sê, dit sal baie onverantwoordelik van my wees, om te sê, jy mag het los, want dis die een druppel wat die antibiotica bevat. Dis wat jou oog bewaar en beskerm teen infeksie. Sê die ander een is net een waterdruppel om net vochtig te maak en so aan en nou verduidelik hy vir my. En ek sit daar en ek hou niks van hom nie, want hy sê vir my, ek moet die een gebruik wat brand. Maar is dit nie hoe ons typisch met ons skale in die lewe werk nie? Die persoon wat vir my iets sê, wat my seer maak, wat my sny, wat my snoei, wat my wil regkry, dis hom wat ek uitskuif. Die iemand vir my vertel hoe wonderlik is ek. Een man praat nou die dag met my en hy sê hy wil dinge regstel wat verkeerd gegaan het. En hy praat oor een man wat vreselik baie leens aan hom vertel het. En hy sê, maar hy wil nie sleg praat nie, van die persoon het hom net liefde gegee. En ek sê vir hom, kan ek jou onderbreek? Hy sê, ja, graag. Ek sê, die een wat jou liefde gegee het, is die een wat jou terechtgewys het en jou bestraf het en vir jou gesê het wat jy doen, vernietig jy jou lewe en jy vernietig kinderse lewe en jy vernietig die liggaam van Christus. Dis die een wat jou lief het. Die een wat jou gesterk het in jou kwaad met leens, het jou nooit lief gehad. Hy het net iemand gesoek wat achter hom kan aanloop in die dwaasheid wat hy in sy eie lewe mee besig is. Is ons gebruik dubbel skale. As iemand vir ons mooie dinge sê, dan is die skaal so zwaar in sy guns. En as iemand vir ons aanspreek en ons aanmoedig, dan maak hy ons lewe vir ons moeilik. En dan hou ons nie daarvan nie. Een valse skaal is vir God te gruwel. Maar een skaal wat reg is, wat die regte maat het, en daarin is daar voorspoed, en daarin is daar guns, en is daar seën. So in verhoudings, ons het so a judgmental ding oor mense, oor hulle groepe en oor ons het die idee dat die mans het die idee dat vrouwens is ondergeskik aan mans net per se. En dan is daar vrouwens wat het vir jou baie makkelijk maak om het te glo. Ek luister keer na man en vrou op televisie, nou het hulle geveg. Nou sê die vrou, ons is die sterker geslag, want ons leef 7 jaar gemiddeld langer as mans. Dit wys jou mans is nie. En hy sê, ja, mans verkies om vroeger dood te gaan, eerder as om met 'n vrou soos jy getrou te wees. Nou sê hulle mekaar so sleg. Hulle wil nou debat hou. Maar jy begin om teen 'n persoon te diskrimineer. Op grond van miskien sy blootstelling, sy agtergrond, en dan weeg ons met 'n ander skaal. Ek het die verhaal baie vertel van 'n man wat by die stasie sit, en sy kinders hardloop ongedisciplineerd rond, en die mense begin nader om mekaar praat, en nader aan sê hulle, dat hulle sê, kan jy nie meneer jou kinders bietjie onder beheer kry nie? Die man sit net daar, en hy sê toe, ek reken ek moet. Hy sê, maar ek vergewe my, ek kom van die hospitaal af. Hulle ma is nou net oorlede, skielik, en ek weet nie om het vir hulle te sê nie, en ek kan nie met hulle raas nie. En ewe skielik verander al die mense daar, en hulle bied hulp aan, en sê, ons sal jou help met kos, want as jy die volle prentjie kry, dan verander jou skaal, dan verander jou mate waarmee jy meet. Daar is mense wat in ontsettende omstandighede betuimel pijn beleef. En hoe goed is dit, as ek op die skaal die woord sit van genesing, in plaas van die woord van veroordeling. In Matteus 18 is daar baie interessante verhaal, en baie mense haal dit verkeerd aan, want hulle vraag wie is die grootste in die koninkryk, dan sê hulle, die Heere sê, die kinderkies is die grootste in die koninkryk. Maar dis nie wat daar staan nie. Hy sê dit so, en daar die uur het die disciples na Jesus gekom en gesê, wie is toch die grootste in die koninkryk van die hemel? Ek sou baie blij gewees as daar gestaan het in vers 2. Die pastors,
of die apostels, of een of ander positie wat ek wil najaag, wat verhewe is. Hy sê, toe roep Jesus een kindjie na hom en laat hom in hulle midde staan, en hy sê, luister wat sê hy, voorwaar ek sê vir julle, wie nie verander en soos die kinderkies word nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Hy sê nie, die kindjie is die grootste nie. Hy sê, as jy nie soos hierdie kindjie word nie, dan sal jy nooit in Godse koninkryk ingaan nie. Elkeen dan wat homself verneder soos hierdie kindjie, hy is die grootste in die koninkryk van die hemel. Dat is mense wat skale weeg van goed. Jy is goed, jy is... Iemand sê, een keer, by een conferentie wat ek was, hy is een prediker wat die wereld verander het, en hy praat met Dr. Moller Senior, die pa van die professor wat hy is, en hy was gereken op een stadium as die slimste man in Suid-Afrika met 3 doktersgraad. En hy sê vir hom, hy sê, Dr. Moller, God told me that the lust of the mind is the same sin as the lust of the flesh. En die een werp ons uit ons samenleving uit, want dit is een slechte mens en een negatieve mens, maar die andere een kroon ons met grade en heerlijkheid en alles. En ek is mos nie daarteen dat iemand een graad moet heen. Ek denk nie die belangrijkste graad is die ruggraad. Maar dat jy jou kwalificeer en opgaan. Maar die grootheid, sê Jesus, lê nie in hierdie prestaties nie. Die grootheid lê, dat jy die nederigheid en die openheid en die naïwiteit van een kindjie sal hê. En dan gaan hy verder en hy sê, elkeen wat homself verneder, soos hierdie kindjie, hy is die grootste in die koninkryk van die hemel. En elkeen met een van sulke kinderkies in my naam ontvang my. Nou daar praat hy nie van die klein seentjie of dogtertjie wat daar gestaan het. Hy praat van die gelowige wat Jesus aangeneem het. Soos een kindjie. Hy sê, as jy een van sy mense ontvang, maar elkeen wat een van hierdie kleinkies wat in my glo, hy praat nou weer nie van die kindjie nie, hy praat van die wat glo, soos een kindjie. Hy sê, as jy laat struikel, hy sê, as jy hom laat struikel, is vir hom beter dat die meelsteen aan sy nek gehang word en hy wegsink in die diepte van die see. Nou, waar kom ons nou met hierdie evangelie, dat Jesus net, ek wil net liefde hê. Jesus het dan gesê, ek haat mense wat met vals skale ander mense weeg. En hy sê, as jy een van sy mense laat struikel, hy sê, as jy, die feit dat iemand as 'n oorwinnaar staan, ek sê, die dapperste man in die oorlog is nie die een wat nie vrees het nie. Maar dis die een wat sy vrees groter is vir die oorheersing van die vijand as wat hy sy lewe ag. Die dapperste mens wat die duivel aanvang in sy helse magte en teen ongeregtigheid staan en mense aanspreek en sê, ons kan nie ons verhouding met God bou op die goed wat ons het nie, maar op wie ons is in Christus. Denk jy, het nie emoties van vrees vir verwerping en alleen wees nie. Daar die vrou wat die standpunt inneem, daar die pa wat vir sy kind sê, ons loop nie saam met die groep nie. Ons loop anders. Is daar een van ons kinders wat fouteer, moet ons hom weggooi daaroor? Nee. Ons moet net aanhou bid vir hulle. Ons lewe in 'n ander tyd, mense. My klein seun standaard 6 sê vir my, dat die seun in sy klas vir haar ander seun, dat hulle speciale vriende kan wees, soos in 'n gay verhouding. Dit begin al in die laerskool. Ons moet ons kinders waarsku teen hierdie aanslag. Want partymal doen ons dit nie. En as ons dit doen, dan sê mense maar ons is hard. Maar hy sê, die God van liefde sê, as jy een van sy mense laat moeg word en struikel, is dit beter
dat jij steen om jou nek vastbindt in die diepte van die see wegsink. Wat eindelijk dan in implicatie sê, is beter dat jij hel toe gaan, als wat je probeert om met die hemel in te sluiten.